Christo Strydom Nutrition is die superhero van gewigsverlies, lymfedeem en diabetes omkeer. Weet jy hoeveel mense het al moedeloos by CSN kom aanklop, verwoes deur die ramp wat hulle liggame getref het, siek, oorgewig en moeg. As dit voel of jou lyf 'n ramp is, het CSN die oplossing. Met 'n 100% suksesrekord help CSN om die wêreld te genees. CSN is die wêreldleiers op die gebied van gewigsverlies, lymfedeem, beroertevoorkoming en die omkeer van diabetes. Dit verlig ook verskeie leefstylsiektes. Besoek CSN se webtuiste csnc.co.za vir meer inligting en raak vandag nog deel van hierdie program vir 'n supergesonde lyf. Dit is natuurlik, eerlike produk. Jou leefstylramp stop met CSN. CSN 100% natuurlik, geen pille en geen medikasie. Kontak CSN vandag en verander jou lewe. Vanoggend is ons vir Christo Strydom om weer hier van CSN Eetplan en vir Sofia Loods, welkom hier by Ontbytsake. Christo, a living world walking miracle. Jy het vir ons vandag 'n kersboodskap van hoop. Vertel ons bietjie meer. Dit is vir my belangrik om vandag hier te wees en hierdie kersboodskap vir die mense oor te gee, weet. Kyk, laas keer was ek hierson met Chanel van Furnes en dit was 'n voorblad van die Furnes gewees. Hierdie mens is baie bekend. Ek dink die mense daar buite weet almal van Sofia. Sy was die een wat in die huisgenoot my lyf, my tronk of my tronk, my lyf. Nou in elk geval, sy het 'n dubbelbed vol gelê. Soos sy hier sit. En dit was 13 maande, toe lyk sy so. Ja. Sy is 'n derde van wat sy was. So wat gebeur het is, sy is die voorblad van die wêreldtydskrifte gewees. Ek dink mense weet dit nie regtig in hierdie land nie, maar sy was nieuwsbreaking vir 48 uur gewees in die buiteland. En onmiddellik het Discovery Channel ingekom en vir my tweede lymfedeem gegee om te help. En dit gaan nou uitgesaai word in hierdie Desember. Mense moet dit ook sien as 'n kersboodskap. Ek dink dit is belangrik om te aanvaar dat daar was nooit hoop. Hier is 1.4 biljoen van hierdie mense in die wêreld. Gaan jy sê hierdie mense lymfedeeme en die maximum obesiteit. Morbide obesiteit. Ek sê gou oorgaan na Sofia toe. Vertel vir ons dan nou 'n bietjie meer van jou ervaring van 2011. My lyf was my tronk gewees. Ek was vasgevang in myself. Ek was die samelewing se boemelaar. Die mediese wêreld het my weggegooi. Ek is huis toe gestuur met 'n brief, 6 maande om te lewe. En CSN het op my pad gekom en kyk wat sit ek vandag. Vir boemelaar van die samelewing. Mense het jou gesien jou aan as 'n wrak. Mense sien jou aan as iets lelik. Maar hulle besef nie lymfedeem is 'n siekte. En ek het my lewe terug. Daar is niks wat my terughelp hierdie oomblik nie. Ek geniet lewe. Jy lyk ongelooflik. Baie dankie. Dankie CSN. Nee. Ons onthou op een ons bysake program wat jy al vertel van Busi Zulu en jy het behandel sonder die sogenaamde lymph draining en allerlei operasies. Hoekom het jy daai metode gekies? Ons het gesien wat waardeur Sofia is. Sy was 'n proefkonyn. En ons is deur 3 operasies om haar velle af te haal. En op die einde het ek nou besef tot die dag van haar dood gaan sy nou moet loop met verbande. En die pyn wat deur sy gegaan het met hierdie lymfdreinings en hierdie operasies. En ek het gesê, kom ons help hierdie mense net totdat hulle 'n normale lewe het. Ons gaan hulle nie in bikini sit nie. Dis nie nodig nie. Maar hierdie kersgeskenk vir almal daar buite, die obesiteitsmense, hulle besef nie hoe maklik het ons hierdie wêreldwetenskap omgeswaai nie. En dit is so die 1 Januarie begin die groot professors in Bloemfontein by die metaboliese navorsingsentrum by die universiteit. Om hierdie ding, ek weet, oor 6 maande gaan ek hier sit en dan die wêreld se dogma omtrent hierdie hele vorige dogma omgerol. Ek wil gou vinnig voor as ek van verskoning Christo, ek wil net voor ons uitsny, wil ek gou by jou weet Sofia, kortliks wat is jou kondisie gewees wat veroorsaak het dat jy tot so vlak moes kom? Jy het 2 stel are, 'n goeie stel are wat jou bloed deur jou liggaam vervoer en dat jy jou tweede stel are wat jou wat bekend staan as jou limfstelsel. My limfstelsel het platgeval en al die toksiens, vloeistof het verander soos in gel in my liggaam en dit het daar was die plek waar dit kon uitgaan en dit net begin groter en groter word. En dis 'n pynlike storie want jou vel rek letterlik, dit is 'n daaglikse pyn. Woe!
Christo, ek is ongelukkig baie kom vir Sofie help en vir al die ander kykers, ons het ongelukkig effentjie sy tyd en ek is doodseker daar's mense wat kyk en weet daar is hoop vir die jaar wat voor is. So baie dankie vir 'n wonderlike Kersboodskap en Kershoop. Dankie dat jy hier was, dankie Sofie. Plesier.